Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand. Hierdie is Straatwys. Jy weet, ons leef in 'n wêreld wat jou amper oplei om negatief te dink en alles en almal te wantrou. Nie omdat jy sleg is nie, maar omdat jy dit nodig het om te oorleef. Van kleins af leer jy, moenie te vinnig vertrou nie. Pas op vir mense, stranger danger. Hou jou hart styf vas en pas op. En eerlik, baie van dit het 'n rede, want die wêreld kan jou seermaak. Die wêreld kan jou teleurstel. Die wêreld kan jou verraai. Maar hier is die ding wat ons baie keer vergeet, want dieselfde goeders wat jou beskerm het, begin ook later jou lewe beperk. Daai selfde filters wat jou veilig gehou het, begin jou wêreld kleiner maak. Jy begin alles interpreteer deur pyn. Jy begin stories skryf in jou kop, assumptions maak wat nie altyd waar is oor ander mense nie. En dis hoekom ek jou so klein bietjie wil uitdaag hier in die begin van hierdie week. Net vir hierdie week. Nie vir altyd noodwendig nie, maar net vir nou 'n week. 'n Challenge wat eenvoudig klink, maar jou hele lewe kan skuif. En dit is: always assume positive intent. Always assume positive intent. Ja, ek weet dis amper teen jou natuur, maar luister mooi. Wanneer iemand byvoorbeeld voor jou insny in die verkeer, is jou eerste gedagte, "Wat dink hy, idioot?" Maar net wat as daardie persoon, as jy anders dink en sê, daai persoon is dalk op pad hospitaal toe? Wat as iemand wat hy liefhet, veg vir hulle lewe? En skielik verander jou energie. Jy gaan van woede na genade. Of wanneer jou maat stil is of kortaf en dan sê jou kop vir jouself, "O, oh, hier's fout. Sy is nie meer lief vir my nie. Sy's moeg vir my. Hulle gee nie om vir my nie." Maar wat as jy net dink, hulle het dalk 'n moeilike dag gehad. Iemand het hulle seer gemaak. Hulle dra iets swaar wat hulle nie eers woorde voor het nie. En skielik verander jy. In plaas van onttrek, tree jy nader. In plaas van oordeel, kies jy liefde. Jy sê, "Kom sit hier by my. Ek tap vir jou 'n bad water in. Kom rus, ek gooi vir jou 'n glas wyn in of ek maak vir jou 'n koppie koffie. Ek is hier." Weet jy wat gebeur? Jy begin ander mense se wêreld verander, maar nog belangriker, jy begin jou eie wêreld genees. Jy rig jou energie op positiewe goeders. Jy ontlont die situasie. Jy blaas nie vuur aan nie. Jy wys vir iemand hulle is belangrik, want alles gaan nie net oor my nie. Want hier is die waarheid wat baie diep loop. En Spreuke 23 sê, soos 'n mens in sy hart dink, so is hy. Met ander woorde, jou interpretasie vorm jou realiteit. En dis presies wat moderne sielkunde ook sê. Jou brein soek bewyse vir dit wat jy glo. As jy glo mense is teen jou, glo my, jy gaan dit oral sien en oral ervaar. Maar as jy begin glo, dalk is daar iets meer, dalk is daar iets goeds agter, dalk is daar 'n ander storie wat ek dalk nie raak sien nie, dan begin jou brein nuwe paaie bou. Dis amper soos om jou innerlike wêreld te herbedraad. En dis waar geloof inkom, want 1 Korintiërs 13 sê, die liefde glo alles en hoop alles. Dis nie naïef nie, dis 'n keuse om anders te kyk en om te sê, ek gaan nie meer my lewe bou op wantroue nie, ek kies om dit te bou op liefde. Selfs Romeine 12 praat daarvan en sê, word verander deur die vernuwing van julle denke. Nie jou omstandighede nie, jou denke. En hier is die geheim, wanneer jy begin assume positive intent, begin jy leef vanuit 'n hoër energie. Nie vrees nie, maar vrede. Nie oordeel nie, maar begrip. Dis amper soos daai oosterse wysheid wat sê, jy sien nie die wêreld soos dit is nie, jy sien dit soos jy is. So hierdie week, net vir 'n klompie dae, wanneer iemand jou trigger, stop net. Haal asem en sê, ek kies 'n ander storie. Nie omdat jy dom is nie, maar omdat jy vry wil wees. Want uiteindelik, dis nie net oor hoe jy ander mense sien nie, dis oor wie jy besig is om in die proses te word. 'n Mens wat sag bly in 'n harde wêreld, 'n mens wat lig bring waar daar donkerte is, 'n mens wat kies om lief te hê, selfs wanneer dit moeilik is en selfs wanneer jy onder druk is en nie liefgevoel word nie. En dalk gaan jy aan die einde van die week besef, ja, die wêreld het nie verander nie, maar ek het. Ek hoop jou dag is wonderlik en tot ons weer saam stap, mooi loop.